Lemon fly maatjies, vandag se Bybellesie gaan oor Josef en sy spesiale jas. Josef se pappa, Jakob, het met Rachel getrou. Lang nadat hulle getrou het, het Rachel 'n baba seentjie gekry. Die baba seentjie het sy Josef genoem. Hulle was baie lief vir Josef. Sy pappa Jakob het vir Josef 'n spesiale jas gemaak. Kyk net hoe pragtig lyk die jas. Eendag het hy na die broers toe gegaan met sy spesiale jas. Hy het 2 drome gehad en het albei die drome vir hulle gaan vertel. Maatjies, 2 drome. Albei drome het gegaan oor goed wat oor voor hom buig. Dit beteken hulle sak voor hom af. Sy broers het jaloers geraak, want hulle het geweet sy pappa is liewer vir Josef. Maatjies, dit is 'n baie lelike ding. Toe het hulle hom in 'n put gegooi. Na rukkie het hulle hom uitgehaal en het hom as 'n slaaf verkoop. Hulle het sy jas gevat en dit vol bloed gemaak. Hulle het na Jakob toe gegaan en vir hom gesê dat Josef dood is. Jakob het baie erg gehuil, want hy het gedoog Josef is dood. Dit is die einde van die story. Kom terug vir die volgende lesie om te weet wat verder gebeur. Kan nie wag om julle te sien nie. Onthou om te subscribe en die video 'n thumbs up te gee. Tata!